Goeiedag. Welkom hierso by ons lekker plekkie by die strand. Ons kom altyd uit om bietjie net jou hart skoon te maak, jou kop bietjie skoon te maak. Sommige tye gaan dit so moeilik deur 'n mens se lewe waar jy moet besef om bietjie stilte plek te soek. En ek dink dis een van die lekker plekke hier op die rotse en die afgrond by die see, baie gevaarlike plek. Maar dis waar 'n mens lekker jou hart sommige tye oop kan maak en jou kop lekker skoon te kan maak. Ons is All Relief Ministry daar in Stellenbosch, maar ek dink al die leiers, elke leier het dit nodig. Het dit nodig om net so 'n bietjie uit te kom en 'n bietjie te sit en met die Here te kommunikeer en met die Here te praat. Want baie keer is dit nodig om bietjie die aangesig van die Here te soek. Baie keer is dit nodig om bietjie die stilte te soek. Baie keer by jou woning, by jou huis, het jy nie daai geleentheid nie. Maar hier is die geleentheid vandag waar mens lekker kan praat met die Here. Die berg is aan die ander kant, die see is aan die ander kant. Dis niemand wat jou pla nie. Dis die honde wat blaf of harde musiekie. En dit is die natuur. Dit is wat God vir ons geskaap het of geskep het om te geniet. En ja, ons geniet elke oomblik van die leiers van All of Ministries kom uit, dan sit ons hier en ons praat 'n bietjie met mekaar en ons bemoedig bietjie mekaar, ons deel 'n bietjie woord met mekaar. Ons vrouens kom saam, hulle geniet die atmosfeer en ja, is dit lekker. Is dit lekker om baie keer hier te wees. Baie mense, baie manne, as ek spesifiek wil praat van die manne, dan wil ek sê dat baie manne het soveel op hulle skouers en soveel op hulle drukking op hulle, die verantwoordelikheid daar buite is soveel baie vir baie van ons manne dat baie manne verkeerde besluite maak en ek dink ons manne moet beginne uitreik om bietjie net tyd te maak, tyd te spandeer in die natuur om met ons Maker te praat. Ek dink die God van die hemel is daar om vir ons te luister, maar ons moet hy tyd uitkoop, sê die Bybel, om met die Here te praat. Ja, sommige manne gaan oor na moeilike aksies om die uitkoms te kry, maar ek wil vandag vir u sê die beste plek is maar in die natuur of by die see of by die berg waar mens lekker kan kommunikeer en met die Here kan praat en jou hart net oop te kan maak en skoon te kan maak. En ek dink dis wat God wil hê in elkeen van ons se lewe, is om te kom op daai punt waar jy bietjie aflei, nê? Nee? Ons het hierdie jare het ons baie op ons gevat, ons het baie gedoen, ons het baie beplan, ons het baie effort ingesit vir die kerke, vir die gemeente, vir die gemeenskap. Maar sommige tye dan raak dit so baie, so te veel vir 'n mens wat jy moet by hierdie punt kom. Ek noem hierdie punt sommer nou wat noem mense dit? Ek sê sommer die aflei plek. Ek noem mos maar die aflei punt waar jy alles met die Here kan gee en met die Here kan praat, met die Here kan deel jou probleem by jou werk, by jou huwelik, met jou kinders, familie, oral in die kerk. Jy kan hier kom en jy kan met die Here praat. Nie net spesifiek die plekkie, maar op so 'n lekker plek soos die, glo ek, as die plek waar mense regtig aan jou hart kan oopmaak en met die Here praat. Maar mag u 'n geseënde dag hê. Amen.